Cropwise Operations het verskillende metodes om produktiwiteitskaarte te skep. Een metode is om op Image Lab te klik binne in die landse inligtingblad en die bo op Productivity Image. Hier vertoon dan 'n lys van satellietbeelde vir die land oor verskillende datums en dit kombineer dan die gemiddelde waarde van hierdie beelde saam om vir jou produktiwiteitskaart te skep. Indien hier 'n beeld is wat vir jou uitstaan, kan jy dit uitvee en indien jy dan ook addisionele beelde wil byvoeg, vanaf 2013 wat die beelde beskikbaar is, kan jy dan addisionele beelde byvoeg. Wat baie gebruikers doen is om beelde van dieselfde datum oor verskillende jare saam te groepeer om dan te identifiseer waar daar jaar op jaar sterker gewasgroei teenoor swakker gewasgroei is op daardie land. So as jy nou jou beelde selekteer het, kan jy net klik op save en dan gaan dit jou toelaat om hierdie kaart te stoor wat jy dan ook nou weer kan gebruik om veranderlike toedieningskaarte te skep. So ek stoor dit nou hier. So die ander metode om 'n produktiwiteitskaart te skep is om te klik op Agro Operations en dan het ons hierso die variable rate applications en hierso is die productivity maps. So daar is die kaart wat ons nou net geskep het. Om aan 'n nuwe produktiwiteitkaart te skep, kan ons net hier klik op create map en soos wat ons by die binne die image lab gedoen het, kan ons dan beelde uithaal en ook beelde byvoeg om dan as gemiddeld te gebruik vir die produktiwiteitskaart. Ek gaan hom nou net 'n ander naam gee. So ons noem hom dan nou 7B en as ons dan 'n veranderlike toedieningskaart skep en ons klik aan 'n nuwe kaart, ons kan nou hier sê dis bemesting, dan kan ons hier die produktiwiteitkaarte selekteer wat ons geskep het.